Hartlike goeiemôre aan elkeen vanoggend. Welkom hier by ons by Plaas Horison, hier waar ons kampterrein is. En hier waar ons gemeente geplant is, Hartkraai Familiekerk. Ek wil vanoggend gou met julle gedagte deel oor nederigheid, hoe noodsaaklik nederigheid is. Gaan saam met my na 1 Petrus hoofstuk 5 vers 5, net een vers. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees. Wees almal met ootmoed bekleed. In onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. En wat hy vir ons sê is, ons moet almal meer en meer nederig wees. Ons moet meer in nederigheid ingroei, want nederigheid is godsaligheid. Dit is hierdie persoonlike heiligheid om te groei in nederigheid. So nederigheid kan ons baie duidelik hierso sien, is die fokus. Niemand het homself meer verneder as Jesus Christus nie, en ek en jy moet vanoggend presies dieselfde ding doen. Ons moet onsself bekleed met nederigheid. Ons moet 'n keuse maak en ons moet kies om onsself te bekleed met nederigheid. Want Jesus het homself verneder en God die Vader het hom verhoog en hom die naam gegee bo alle name, dat in die naam van Jesus Christus elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot eer van God die Vader. Hy praat hier van almal. Nou almal beteken almal. Almal wat oud is, almal wat jonk is, alle mans, alle vrouens, alle kinders. Elke gelowige in Jesus Christus. Almal wat wedergebore is. Almal wat deur Jesus verlos is. Almal wat deur die Gees geheilig is. En almal wat na Christus soek. En dis hoef ek en jy glad nie te wonder van wie apostel Petrus hiervan praat nie. God soek nederigheid van ons almal. En hoe langer ek en jy wandel, hoe meer groei ons in nederigheid. Charles Spurgeon kom en Charles Spurgeon sê, "In my hands no price I bring, simply to the cross I cling." So daar's niks in hierdie hande wat my weerhou om te gryp na Christus, na die kruis nie. En hierdie is 'n aanhoudende Christelike wandel. Niemand word gered sonder nederigheid nie. Dis die begin. Dit begin alles by nederigheid. Dit is die pad na die ingang van die hemele. Jy kan nie groei sonder nederigheid nie. Dit is 'n alomvattende stelling wat hy hier gebruik. Dit begin by die verstand. Dit is hierdie gesindheid. Dit is hierdie nederigheid van gees. Dit is hierdie selfontkenning. Ek is nie vry om te doen wat ek wil nie, want ek is 'n dienskneg in die huis van die Here. Dit is 'n soewereine oproep tot in alle ewigheid vir ons vanoggend. Dis 'n soewereine oproep vir die kerk, vir my en jou. En die eerste manier hoe ons moet wandel is met nederigheid. Daar is nie 'n halwe nederigheid nie. Daar is nie gedeeltelike nederigheid nie. Of jy is nederig of jy is nie nederig nie. Efesiërs hoofstuk 4 van vers 2 is so duidelik. Hy sê alles groei uit nederigheid uit. Sagmoedigheid, geduld, lankmoedigheid. Alle geestelike vrug groei uit die grond van nederigheid. En daarom, wanneer ons dan trots is, sny dit die groei af. Hoekom moet ek myself verneder? Hoekom kan ek nie my eie gang gaan nie? Hoekom kan ek nie doen wat ek wil nie? Want hy sê in vers 5, God weerstaan die hoogmoediges. So wat hy dan doen is, en ons is so dankbaar oor hierdie woord wat hierdie opbouende gedeelte gee, hy sê, maar aan die nederiges gee hy genade. So wanneer ons dan swak is, gee hy ons hierdie
versterkende genade. Wanneer ons dien, gee hy ons hierdie bemagtigende genade. En wanneer ons wandel saam met Christus, gee hy ons hierdie heiligmakende genade. En dit is wat ons moet uitroep na vanoggend. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, ons roep uit vanoggend. Here, ons wil onsself meer en meer verneder, verootmoedig voor U. Here, sodat daar goeie vrug na vore kom, en dat mense hierdie vrug sal eet, tot in heerliking van die Heilige Naam. In Jesus naam alleen. Amen.